Almagtige God en Hemelse Vader, ons wil vir U baie dankie sê dat ons weer as 'n groep mense voor U aangesig kan kom staan en dat U die verwagting in ons harte werk dat U vir ons 'n tafel gedek het in die woestyn. Here, U weet dat ons leef in 'n land wat 'n geestelike woestyn is. Ons kom dalk uit 'n omgewing wat 'n geestelike woestyn is. Maar Here, U gee vir ons daardie belofte dat U vir ons 'n tafel in die woestyn gedek het. En Here, ons wil vanaand aansit en in die geloof wil ons ons monde wyd oopmaak dat U dit kan vul en dat ons weer kan versadig word met die Here Jesus wat die brood van die ewige lewe is en dat ons weer, Here, ons dors sal les met hierdie lewende water wat vloei vanuit die troon van God en van die Lam. Here, kom word in ons midde verheerlik. Kom bewaar ons hier onder Jesus kosbare bloed, seën en salf om wat vanaand weer U woord vir ons gaan bring, werk deur om op 'n kragtige wyse verheerlik Christus deur hom en dat ons weer maar net ons Heiland en Verlosser op 'n nuwe en 'n kosbare wyse sal raak sien in die geloof. Here, verbreek U die werke van die bose en ons vra dit in Jesus naam alleen. Amen. Dankie, kan maar sit. Ons lees saam vanaand die kosbare woord van die Here, welbekende gedeelte uit Romeine, die sendbrief van die Romeine, Romeine hoofstuk 6. Romeine hoofstuk 6. Romeine hoofstuk 6 is seker een van die duidelikste, kosbaarste hoofstukke in die Nuwe Testament in verband met heiligmaking. En u weet, ek word nooit moeg om te kyk na hierdie hoofstuk, na die feite wat ons hierin het nie. Want dit gee vir my elke keer meer en meer sekerheid en duidelikheid. Dit is so 'n anker vir 'n mens se geloof. En dit bring vrede in jou hart en versekering. En dit bring so 'n diepe blydskap as jy weet, God het jou waarlik vrygemaak. Soos die Here Jesus gesê het, as die Seun jou vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees. Die vraag is, waarvan moet hy ons vrymaak? Wat is dit wat ons kwel? Wat is dit wat ons skade aandoen? Wat is dit wat ons hinder? Wat is dit wat ons geestelike lewens ondermyn? Wat maak dat ons nie geestelik kan groei nie? Wat maak dat ons nie geestelik sterk is nie, maar swak is? En dat ons nie vrugbaar is en vol is van die Here se gees en oorloop van sy volheid en blydskap wat hy vir ons bedoel het nie. Dan sê ek vir u, dit is een of twee redes. Die een is onkunde in verband met die feite wat God vir ons het in sy woord, hoe dat hy vir ons wil vrymaak. En die tweede is, as ons nie gewillig is daarvoor, as ons nie gewillig is daarvoor en desperaat is daarvoor nie, sal dit nooit met ons gebeur nie. En as Paulus hier skryf in Romeine 6, dan praat hy met Christene. Hy praat nie met die ongeredde wêreld. Want as jy die sendbrief aan die Romeine bestudeer, dan sien jy hoe dat hy die eerste paar hoofstukke, die eerste 2-3 hoofstukke, beskryf hy die ongeredde toestand van die goddelose wêreld, van die heidendom, van die morele mens, die goeie mens, en van die godsdienstige Jood. En dan som hy dit alles op deur te sê, almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. En die hele wêreld is doenwaardig voor God. En die ding wat vir Paulus die meeste kwel, is die Jode wat sê dat hulle Christene is, maar ons lees in Romeine dat hulle is die mense wat vir die heidene rede gee om grootliks te laster. En Paulus het 'n las op sy hart gehad vir sy volk. As jy daar die eerste paar hoofstukke lees, dan kry jy die beste beskrywing
in die hele woord van God, van die toestand van een mense hart, in sy duisternis, in sy ongeredde toestand, sonder God en sonder hoop. Maar as ons kom by die derde hoofstuk, dan praat Paulus skielik van God het vir Christus voorgestel aan ons in sy bloed. Tref dit u hart. Roer dit u hart. As die Bybel sê, God het vir Christus, die Verlosser, aan ons voorgestel in sy bloed. Dit beteken, kyk na hom van alle kante en jy sien net bloed. God praat met ons deur die bloed van die lam. God het vir sy volk in die begin gesê, julle moet 'n lam hê. Julle moet 'n lam hê wat rein is, wat afgesonder is, wat sonder gebrek is, wat vir 3 dae afgesonder word en almal moet hom kan bekyk en noukeurig ondersoek of daar nie miskien 'n gebrek is aan hom nie. En op die 14de dag moet hy geslag word. Op die 10de dag word hy afgesonder. Op die 14de dag word hy geslag. En die bloed van daardie lam word gesmeer aan die deurposte van hulle huise, aan die boordrempel, aan die sykante, maar nie om die onderdrempel, want die bloed word nie opgetrap nie. Weet jy, as ek so oor die kyk vanavond, dan besef ek, en ek weet dat soos wat God op ons neerkyk, is hier net 2 soorte mense in hierdie vergadering. Hulle wat die bloed van Jesus aan hulle harte het, en hulle wat het nog onder hulle voete het. En dit is skrikwekkend om te dink, dat mense uit 'n konferensie soos hierdie, waar God so praat en so na by ons kom, gaan hulle weg met daardie toestand van duisternis en onsekerheid, steeds die bloed van Jesus vertrap onder hulle voete en nie die saligheid aanvaar nie. Maar ons kom by hoofstuk 3 en dan sê hy vir ons dat hy vir ons vryspreek deur die geloof. Die woord wat hy daar gebruik is in die nuwe vertaling vryspreek. As hy ons vryspreek, dan beteken dit, hy maak ons regverdig, dis regverdigmaking, dis vergifnis van ons sondes, en ons verlore toestand red hy ons. En as hy ons vryspreek, dan is dit omdat hy op Jesus kyk, asof hy gesondig het, dan kyk hy op ons, asof ons nooit gesondig het nie, as hy ons waarlik vergewe. In Jesus Christus, God deur Jesus Christus vergewe volkome of glad nie. Daar was 'n seentjie daar in Victoria West wat sy sondes bely het by een van die pelgrimse dienste. En hy het vir die Here gesê, Here, ek bring vanaand die helfte van my sonde na u toe om te vergewe. Ek wonder wat het hy met die ander helfte bedoel of hy dit nog wou gaan doen. Dis die probleem met baie van ons. Ons is nie gewillig om alles te bring. Maar as ons alles bring, vergewe die Here Jesus vir ons so volkome, dat hy op ons kyk asof ons nooit gesondig het. En hy spreek ons vry. En hy maak ons regverdig. En dis 'n wetlike term, soos in 'n geregshof, wat hy vir jou vryspreek en jy kan met die kwitansie uitstap en weet, jou naam is nou geskryf in die boek van die lewe. Jy is 'n kind van God. Jy het uitgegaan uit die duisternis. Jy het in die lig gekom. En wat 'n heerlike blydskap en 'n vreugde is dit daardie dag as God jou kom red. O, dit is die wonderlikste dag in jou lewe. Dis belangriker as jou geboortedag. Wonder of jy 'n tweede verjaarsdag het. Wanneer het God vir jy gered? Daardie dag is eintlik die dag toe jy uit God gebore is. Maar vriende, nou as ons aangaan om te lees in die sendbrief aan die Romeine, dan hier van hoofstuk 5 vers 12 af,
begin ons om 'n ander noot daar te kry, om 'n ander woord te kry wat Paulus gebruik, waar hy in die eerste hoofstukke praat van ons sondes en ons misdade en ons ongeregtighede en oortredinge, meervoud. Sê die Bybel vir ons, hy vergewe dit. Maar wanneer hy kom by 'n ander term wat hy gebruik, die sonde, hier van 5:12 af, dan gebruik hy 'n ander woord. Want die sonde kan hy nie vergewe nie. Hy doen iets anders daarmee. Hy maak ons vry daarvan. Paulus het geleef in 'n tyd toe die slawediens volop was. En mense het geweet as hy praat van heerskappy en 'n heerser wat oor jou heers en jy's 'n slaaf, het die mense baie goed geweet wat hy bedoel en hy het ook verstaan as hy met hulle gepraat het van daardie slawe word vrygemaak of hulle word vrygekoop. En daai mense verstaan die term baie goed van vrymaking. Vrymaking is nie vryspraak nie. Vryspraak is verby. God het vir jou vrygespreek, hy het jou sondes vergewe, maar die vraag is, het hy jou vrygemaak? En hulle verstaan dit baie goed. Die apostel Johannes praat van presies dieselfde ondervinding van heiligmaking, maar hy gebruik 'n ander term, want hy is gewoond aan die tempeldiens, en hy skryf aan Joodse bekeerlinge ook, en mense wat verstaan van die offerandes en van die reinigingsgebruike van die Jode, en hy gebruik in plaas van vrymaking, gebruik hy die woord reiniging. Reiniging van die sonde, van die hart, van die mens. Daarom is daar verskillende terme, wat presies een en dieselfde ondervinding en seën van God in ons lewens beskryf. En nou as ons hier in hoofstuk 6 begin te lees, dan lees ons dat Paulus skryf aan mense wat 'n geweldige probleem het. Wat is hulle probleem? Dit kom duidelik na vore as ons die heel eerste versie lees en hy sê vir ons in Romeine 6, hierdie woorde. Wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. Of ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? En dan sê hy, wat is die probleem? Of weet julle nie? Daar's mense wat nie weet nie. Omdat hierdie Christene nie geweet het, daar is meer as net vergifnis nie. Daarom het hulle vasgesteek en hulle het nie God vertrou vir heiligmaking. En hulle het nie geweet heiligmaking is ingesluit in die pakket wat God aan jou toegesê het by jou wedergeboorte nie. Hulle het dit nie besef nie. En daarom is hulle arm geestelik. En daarom lei hulle 'n lewe van val en opstaan, van neerlaag, van oneer tot die Here, en hulle struikel voor die goddelose, en hulle is nie advertensie vir die Here nie. En hy sê vir hierdie mense, weet julle dan nie? Of weet julle dan nie? Nou wil ek graag hê, liewe vriende, as ons so deur Romeine 6 werk vanaand, dat u moet vrymoedig wees. U moet asseblief so vrymoedig wees, dat as u 'n vraag het, dan moet u dit vra. Of as u 'n kommentaar het, sê dit. Jy weet, dit is my so kosbaar, daar by het kruis waar ek nou 2 Dinsdae was, groep vroue daar gesit, en as ek met hulle die woord van die Here hanteer, dan praat ek nog, en dan praat een sommer hier skielik van die kant af, vraag, en dan kan ons praat, en ons kan dit verduidelik. Ek dink ons dienste is partykeer te prim en proper. U is te bang om u mond oop te maak en iets te sê, en die spreker in die rede te val. En dit sal 'n goeie ding wees as ons weet wat aangaan in die hart en gedagtes van die mense,
terwyl ons die woord van die Here aan hulle verkondig, of hulle dit verstaan of nie, of hulle saamstem daarmee, of hulle die waarhede, die feite raak sien. En vriende, waar Paulus nou begin praat van sonde, sê hy, dit is die sonde, daardie die, is soos 'n vingerwysing in die Griekse taal, wat wys na iets spesifiek. En hy praat nie van sondes in die meervoud nie, hy praat van sonde in die enkelvoud. Dit beteken, hy praat van die ding, wat die Satan van buite in ons harte kom plant het. En daarom is die sonde is 'n indringer plant in ons lewe. Hy hoort nie daar nie. Die Satan het dit reg gekry om in die eerste Adam daar die gif te kom inplant. Daar die wantroue, daar die opstand teen God, daar die onafhanklikheid, daar die kort pad kies om soos God te wees, die kort pad kies wat die duivel voorgeskryf het om soos God te word in plaas van om die pad te loop wat God vir die mens wou voorskryf om nederig te bly en om nie plek te maak vir hoogmoed in die mense hart nie. En die Satan wat met sy hoogmoed in al uit die hemel uitgeval het, het daar die vonk van die hel in mense se harte kom plant. En daar die ding is oorgeerf van ons voorouers af. Van ons voorouers af het elkeen van ons daar die beginsel en mag en besoedeling geerf. Een mens doen sonde en sondes omdat jy een sondaar is en omdat jy gebore is met daar die neiging en met daar die mag wat vir jou bind en met daar die besoedeling wat vir jou vuil maak. En vriende, as jy nie besef dat God wil gaan na die diepte van jou hart waar die bron is, waar die duivel dit ingeplant het, die hart van die mens, om jou hart te reinig, om jou waarlik vry te maak nie, dan sal jy aanhou sukkel om die slegte vrugte af te pluk en die takke van die boom af te kap, maar jy sal sien, daai spruite is altyd nog wilde spruite en slegte vrugte wat die boom voortbring. God wil gaan na die boom, hy wil die boom goed maak, hy wil jou hart goed maak, hy wil die oorsprong van jou lewe, wil hy rein maak en onverdeeld maak en skoon maak en aan God toegewy maak, sodat jy weer ontslaa kan wees van hierdie indringer wat die Satan in jou hart kom plant het, en God maak vir jou 'n oorwinnaar. Is jy gewillig daarvoor? Want as jy gewillig is daarvoor, gaan God dit vanavond vir jy doen. En as die Here dit vir jy kom doen vanavond, as die lig vir jy deurbreek in jou hart, en God kom doen dit vir jy, dan maak hy plek, dan maak God plek in jou hart vir die Heilige Gees. Mens kan nie praat van geesvervulling as jou hart nog verdeeld is, as jou hart nog besoedel is, as jou hart nog vol duister plekke en donker kolle is en dinge wat jy wegsteek dat ander nie moet weet nie. Liewe vriende, is jy vanavond seker dat jy in die volle lig en waarheid van die woord van God gekom het en dat jy kan sê soos die Here Jesus, as die Seun julle vrygemaak het, sal hy julle waarlik vrymaak. Het hy vir jy waarlik vrygemaak? Of sukkel jy nog met 'n val en opstaan lewe? 'N onbestendige Christelike lewe. 'N lewe wat miskien 'n bietjie opgekikker word by 'n konferensie, maar hy is nie bestendig nie. Die ankers gaan nie diep genoeg nie. Dis nie op die rots vasgemaak nie. As die storms van die lewe losbreek, dan skommel die duivel daar die ou skuitjie na alle kante toe. En baie keer keer hy die ou skuitjie om en hy gee alles op en hy sê, dis nie die moeite werd om 'n Christen te wees, as dit so gaan nie. Vriende, as die Here jou nie kan verlos, die Here wat jou vergewe, as hy jou nie kan verlos en vrymaak en skoonmaak
en vol maak met God se gees nie, wat verwag u dan? Verwag u iets minder? Dit is wat Paulus vir ons verduidelik. En weet u, as u sê vanavond, God dank meneer, ek hoor God se stem en ek weet God praat met my, en ek is vanavond as 'n kind van die Here ten alle koste gewillig dat die Here dit vir my sal doen. Weet jy wat gaan dit vir die kos? Van vers 2 af tot vers 11. In hoofstuk 6 is die daai 10 versies, elk een van daai 10 versies kry ons die woordjie dood of kruisig of sterf. Hierso in die tweede versie kry ons al die woord afgesterf. Ons wat die sonde afgesterf het. Weet jy wat beteken dit om iets of iemand af te sterf? Was jy al ooit verlief? En het jy 'n neewoord gekry? En so besliste neewoord, daar is nie meer vir jou hoop nie. Jy probeer nie eers weer nie. Dan die beste raad wat ek dan vir jou het, sterf dit af. Begraaf dit uit. Om iets of iemand af te sterf, beteken jy sê goodbye, vir altyd, afsterf. Nou sê hy, ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog langer daarin lewe? Hy praat met Christen. Ons wat die sonde afgesterf het, of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is? As jy die naam van Christen dra, is jy in Christus Jesus gedoop, want jy glo in hom. Jy glo het jou sondes vergewe. Maar hy sê, as jy in Christus Jesus gedoop is, dan is jy saam met hom in sy dood gedoop. Met ander woorde, jy het saam met hom gesterf. Daar het iets in jou gesterf. Jy weet, daardie ding sterf nie maklik nie. Om te sterf is nie maklik nie. Jy dink terug vir die dood. Sê vir my, watter soort mens sterf maklik? Watter soort mens? Dis net hy wat siek genoeg is, wat soveel pyn en smart ly dat hy nie meer kan hou nie, wat sê die dood is vir my beter, of wat moeg is vir die lewe, wat sê ek sien nie kans om langer te leef nie, ek gaan 'n einde maak aan my eie lewe. Daai persoon sien kans om te sterf, maar hy weet nie altyd wat vir hom voorlê as hy sy hand in sy eie lewe slaan. Vriende, luister, as 'n mens nie by die eind van jouself kom en desperaat word en gewillig word om saam met Christus in sy dood gedoop te word nie, dan kan God vir jou niks doen. Want iets in jou en iets in my sal moet sterf. En wat is daai ding wat moet sterf in my en in jou? Is dit ons onafhanklikheid van God? Is dit ons eie ek? Is dit ons eie planne en ideale? Is dit 'n boesemsonde wat ons vasdruk aan ons boesem? Is dit 'n geheime sonde? Is dit iets wat die Heilige Gees vir ons gesê het en lank al met ons oor praat? En vir ons sê, daai ding in jou lewe pas nie by 'n kind van God nie. En daar is baie te sê oor hierdie ding, vriende. Hierdie ding wat die Here wil hê wat moet sterf in ons. Maar die vraag is, is jy gewillig om saam met hom in sy dood gedoop te word? Om gedoop te word in sy dood beteken om saam met hom te sterf. Dan sê hy, ons is dus saam met hom begrawe deur daardie dood, doop in sy dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so
in 'n nuwe lewe kan wandel. Hy praat van die opstanding van Jesus. Hy sê, daar is 'n moontlikheid dat jy kan een word met die opstandingskrag van die lieflike Here Jesus in jou geestelike lewe. Maar die enigste pad na daai opstandingslewe is saam met Jesus deur sy dood. Daar moet iets in jou sterf. Is jy gewillig dat die Here sy vinger daarop lê vanaand? Is jy gewillig om vir die Here te sê, Here, ek is al 'n ou Christen. Ek het al baie konferensies bygewoon. Maar Here, U wat my hart deur grond en ken, in my geheime plekke en motiewe en begeertes in my siel ken, U weet self. U wat my gedagte wêreld ken, U weet wat daar aangaan. Weet U, vriende, dat hier so in Romeine 6 en 7 noem hy hier die sonde ook op verskillende name. Hy sê in vers 19 praat hy van die onreinheid. Dis 'n toestand, onreinheid. Waar sit dit? Waar het dit 'n oorsprong? Is dit in jou gedagtes? Is onreinheid in jou hart? Beoefen jy dit in jou lewe? Het jy neerlaag in jou lewe, geheime sonde wat vir jou bind en vasmaak? Hy praat van wetteloosheid. Jy wil nie gebind wees deur God se liefdeswette nie. Jy wil jou eie gang gaan. Jy wil jou eie pad loop. Wetteloosheid. En dan praat hy van in hoofstuk 7 van begeerlikheid. En as hy praat van begeerlikheid, dan noem hy iets, vriende, wat diep verborgen is. Wat niemand uiterlik sien nie. Ander mense sien dit nie raak nie. Maar God weet van daai begeerlikheid in die Christense harte en lewens. En wetteloosheid en onreinheid en om wetteloos te wees. En daai dinge, vriende, en ongeregtigheid, dit is kenmerke van die sonde. En weet jy wat noem Paulus dit in Romeine hoofstuk 7? Hy noem dit die sonde wat in my woon. Weet jy dat dit net iets is wat lewe wat in jou kan woon? Dit is soos 'n kanker wat lewe in jou siel. Dit is iets wat in jou woon. Dit is nie iets wat maar net daar lê in sluimer en slaap nie. Hy woon daar, hy lewe. Jy kan amper sê hy skop. Hy is lewendig. Hy woon in die kind van die Here se hart. En hoe kan 'n kind van God tevrede wees met 'n vasstra plek van die Satan in sy siel? Met 'n halwe hart. Met 'n verdeelde hart. In Hebreërs noem dit 'n bose en 'n ongelowige hart. 'n Hart wat vir God gedurig vra, maar wat dit nooit ontvang nie. 'n Hart wat dit nie opreg bedoel met God en neem wat hy vra nie. Weet jy, 'n bose en ongelowige hart is 'n verskriklike toestand. Want 'n bose en ongelowige hart kan sê, ek glo in die hele Bybel, maar ek glo nie dis vir my nie. Of jy kan sê, ek glo dis vir my, maar nie vir nou nie. Miskien vir môre of vir later. 'n Bose ongelowige hart sê, ek glo God is groot en magtig en in staat om my te verlos. Maar hy sê, maar die reëse in die land is groter. Ek is bang vir hulle. Ek is bang vir wat voorlê, vir wat dit vir my sal kos. Dit is hoe dat 'n bose en ongelowige hart redeneer. En vriende, voorlê jy nie daai bose en ongelowige hart wat vir God die waaragtige tot 'n leenaar maak, gaan bely voor God nie, kan God jou nie verlos daarvan nie. As jy dit nie haat nie, as jy dit nie met afskiet daarop kyk en dit haat nie, kan God vir jou niks doen nie. Maar nou gaan Paulus aan en hy praat van hoe laat ons verenig is met Christus in sy dood.
En weet jy, nou kom ons by die wonderlike werkwoorde. Die werkwoorde waar hy vir ons bevele gee, wat ons moet gehoorsaam. Hierdie ander dinge is feite, wat hy vir ons gegee het. Feite waarop ons kan reken en ons geloof kan bou. Maar as hy begin met bevele, dan verwag God van ons dat ons hom nou moet gehoorsaam. Nou, die eerste is nog 'n feit, dis nog nie 'n bevel nie. Vers 6. Daai belangrike versie in Romeine 6 vers 6. Dis nog een van die feite. Want vriende, u kan nie glo voordat u nie die feite het waarop u kan staan nie. U kan nie reken daarop tensy u die feite het nie. En wat staan hier in Romeine 6 vers 6? Weer aangesien ons dit weet, as die Here vir jou dit openbaar vanaand, as die lig van die hemel deur die Heilige Gees op jou hart skyn vanaand, en jy kom dit te wete en jy sien dit, en dis vir jou, aangesien ons dit weet, wat weet? Dat ons ouwe mens is saam met hom gekruisig. Nou wat en wie is die ouwe mens? Die ouwe mens in ons lewe is nie iets buitenkant jou nie, dis iets binne in jou. Dit is iets, liewe vriende, wat vir jou lelik maak. Dis nie 'n ou man met 'n kerietjie in 'n baartjie wat krom loop en krippel loop nie, dis nie dit nie. Wat buitenkant jou is nie, dis iets in jou. Dis daai groot self, dis daai eie ek, daai eie wil. Dis daai eie wil en jou ek wil en ek sal en ek gaan my eie pad. Dis daai ouwe mens wat vir jou opblaas in hoogmoed, in eie waan, wat jaloesie in jou lewe veroorsaak, wat hinerigheid veroorsaak, wat ongeduld veroorsaak. En hoe dat jy ook al spartel en probeer om nederig en sagmoedig en oorwinnend en liefdevol te wees, as jy jou kon kry, dan spring die neer weer uit. Hoe is dit? Ek het gelees van 'n man met die naam van, wat is sy naam nou weer, hy is 'n Amerikaner, ek sal net nou op sy naam kom, maar hy was 'n houthandelaar. Miskien het ek dit al vir u vertel, maar dit is vir my so 'n kostelike voorbeeld. En hierdie man was 'n goddelose man. En toe kom die Here en hy red hom. En hy is vol vreugde en blydskap en hy wil nou vir die Here werk en die woord van die Here verkondig en die Here kosbare siele wen vir die Here. Maar hy het 'n verskriklike humeur gehad in ongeduld. Byvoorbeeld as hulle moet kerk toe gaan en sy vrou is 'n bietjie stadig, dan ry hy sommer weg. Dan kom sy maar agterna gestap. En dan voel hy so sleg as hy daar in die kerk sit en hier kom sy vrou ook in later aan. Maar die grootste probleem wat hy gehad het, was daar op sy erf het hy 'n melkkoe aangehou. En kom ons nie maar die ou melkkoetjies se naam, ou Bontrok. En hy en Bontrok kon nie mekaar vind nie. Want Bontrok het hom gedurig geskop en die melk uitgeskop. En dan verloor hy sy neer en hy slaan die arme ou koetjie en dan skop sy en sy spring. En hy kan nie met haar iets uitvoer nie. En dan bid hy sê, Here, verlos my toch van die meer, maar hy verstaan nie, en hy is nie desperaat nie, en daar gebeur niks, en dit hou maar so aan. En een dag, toe moet hulle 'n broeisoender versit, na 'n nuwe nes toe. En hulle het die nes prachtig mooi reggemaak vir die ou hen met haar eiers. Hulle het die eiers gevat en oorgesit in die nuwe nes. Hulle het die ou broeishen gevat en haar daar na haar nuwe nes toe gevat. Maar elke keer as hulle die hen neersit op die nes, dan staan sy op, want sy wil nie op hierdie nes wees nie. Sy wil nie broei nie, sy wil nie gaan sit op die eiers.
dan druk hy die ou hennetjie maar af en hy sê, sit maar, dis 'n baie goeie nes. Maar dan staan sy maar weer op as hy sy hande wegneem. En naderhand toe sy weer so opstaan onder sy hande, toe sê hy, toe staan die hoender hier in sy hart op. En hy vat die hen, en hy sê, jy wil nie luister nie. En hy druk die hen op die eiers, laat hy net oor eiers kraak. En alles is tot niet, en hy voel so hartseer, want hy het weer neerlaag gelei. Maar daar het die dag gekom, toe hy desperaat geword het voor God. Toe hy gesê het, Here, nie meer een dag langer kan ek so aangaan nie. Here, maak my vry, verlos my van hierdie ding in my lewe wat my laat struikel en my 'n slegte advertensie vir God maak. En hy het dit daai dag waarlik bedoel. En God het dit vir hom gedoen. En hy stap weer om die koei te gaan melk, maar sy het nie geweet wat die Here vir hom gedoen het. En toe hy verby stap by haar, toe skop hy sy om weer. Maar hy gaan sit en hy melk. En hy sê vir haar, paai vir haar en sê, luister, gister het die Here jou baas baie ryklik geseën en verlos van sy meer. En toe hy nog probeer om haar te paai, toe skop sy die melk amper alles oor hom uit. En hy vat die emmertjie melk en hy stap huis toe. En toe hy nog ver aankom, toe sien sy vrou die breë glimlag en die vreugde van die Here wat deurstraal. Hy is vuil van die melk, maar toe sê sy vir hom, nou kan ek sien, die Here het dit vir jou gedoen. En van daardie dag af het God daardie man wonderbaarlik, kragtig begin gebruik. As 'n prediker, as 'n sielewenner. Vriende, ek wonder, wat is daar? Wat is daar wat die ouwe mens so lewend maak in jou siel? Wat die Satan 'n vastra plek gee in jou lewe? Maar wat sê Romeine 6 vers 6 verder? Ons weet dat ons ouwe mens is klaar, saam met Christus gekruisig. Wanneer is Christus gekruisig? 2000 jaar gelede. Die fout wat jy maak is, jy probeer nou om die ouwe mens onder te kry en te vernietig, terwyl die Bybel sê Christus het hom klaar uitgekanselleer en gekruisig, met hom afgehandel. En die ouwe mens is saam met Christus gekruisig. Dis 'n feit van die woord vir u sê. Maar dan gaan hy aan en hy sê, sodat die liggaam van die sonde tot niet gemaak sou word en ons nie langer die sonde sou dien nie. Nou wat is die liggaam van die sonde? Is dit dieselfde as die ouwe mens? Oswald Chambers sê, dit is 'n mystieke liggaam, net soos die kerk van die Here is 'n mystieke liggaam. Dis die sonde wat in die wêreld is, wat die wêreld deurtrek, wat vir jou en vir my omring elke dag, wat in die wêreld is. En daardie sonde mag en besoedeling wat in die wêreld is, kan net op jou 'n mag uitoefen as hy kan land op jou ouwe mens. En as die ouwe mens nog leef en hy is nie uitgelewer aan die kruis nie, dan kan daar die mag van die sonde wat in die wêreld is, die liggaam van die sonde, kan weer op jou kom en vir jou beheer en vir jou besoedel. Ons het 'n konferensie gehou daarna by Kimberley. Ons het 'n pragtige hondjie gehad. Pomeraine hondjie, wat was die hondjie se naam? My vrou het ook nou vergeet, soos hy het om seker nie vreeslik lief gehad nie. Maar ons het die hondjie vreeslik lief gehad met die kinders en al. En toe ons by die huis kom, toe word die hondjie siek. En ons neem die hondjie veearts toe, en toe by die veearts kom, toe blaas hy die asem uit. Ek wil nie sê hy het gevrek nie. Maar toe blaas hy die asem uit. En
toe hy die asem uitblaas, toe sien ons wat is die fout. Toe kruip die bosluise van hom af. Toe sê die veearts, hy het bosluiskoors gekry. Toe hy sterf, toe klim die bosluise van hom af. En as jou ouwe mens aan die kruis uitgelever word, sal die bosluise van jou afklim. Sal die liggaam van die sonde vir jou los. Want daar die woord, dat die liggaam van die sonde word tot niet gemaakt, as ons ouwe mens gekruisig is, dat hy tot niet maak, die werkwoord in die Grieks, is katargio, dit beteken om weg te doen, om tot niet te maak, om op te hou, om te bestaan. Dit beteken om weg te doen uit jou leven. Dit is nog in die wereld, maar hy kan nie meer op jou land nie. Die duivel het geen vatplek meer op jou nie. Dit is die feit wat Romeine 6 vers 6 vir jou sê. Maar op een voorwaarde, jou ouwe mens moet uitgelever word aan die dood van die kruis. Jy moet nie vir hom probeer opvoed of verskoning maak of mooie maniere leer nie. Hy leer nie mooie maniere nie, hy kan nie verbeter nie. Daar is net een raad vir die ouwe mens, hy moet sterf. Maar die volgende werkwoord is nou een bevel. In vers 11 sê vir ons, aangesien ons hierdie dinge nou weet, nou moet ons daarop reken. Nou hoe weet jy, met wat weet jy? Jy weet met jou verstand nie waar. Jy weet met jou verstand. Nou waarmee reken jy? Jy reken met jou hart, want jy glo met jou hart. Jy reken op die feite van die woord van God met jou hart. En wat moet jy nou reken? Luister wat sê hy. In vers 11, so moet julle ook reken. Reken is nie verbeel nie. Reken is rekenkunde. Sit 2 by 2 en jy kry die antwoord is 4. Gebruik die feite en jy kry die antwoord. Jy moet reken dat jy nou vir die sonde dood is. Jy is dood vir die sonde. Maar jy moet ook reken dat jy nou lewend is vir God in Christus Jesus. Een dubbele rekening. En vriende, hierdie woord reken is een bevel. God sê, as hy vir jou die feite gee, waarop jy kan reken, dan moet jy nou gehoorsaam wees. Jy moet nou begin somme maak. Jy moet nou vir jouself vra as jy gewillig. En as jy gewillig is, dan moet jy dit doen wat die Here vir jou sê. En die volgende werkwoord wat ons kry, wat een bevel is, vers 13, moenie julle lede stel tot beskikking van die sonde, as werktuie van ongeregtigheid nie, maar stel julle self tot beskikking van God as mense wat uit die dode levend geword het, en julle lede werk, en julle lede as werktuie van geregtigheid in die diens van God. Wat sê hy daar? Stel julle self. Vriende, hier het ons iets wat jy met jou wil moet doen. Dit wat jy met jou verstand verstaan en raak. Sê so, en God bedoel wat hy sê, nou kom jy en jy gee jouself oor, jy stel jouself. Jy stel jouself volle oorgawe tot beskikking van God. En jou lede, die stukke gereedskap van jou lewe, van jou lede, van jou lichaam, van jou die werktuie waardeur God kan werk of die Satan, jy stel dit nou tot beskikking van God. Maar eers jouself, jou hart, jou hele wese op die altaar in volle oorgawe vir die Here. En dan gaan hy aan in hierdie hoofstuk en hy sê nou dat julle vrygemaak is en hy sê nou dat julle van harte gehoorsaam geword het, sê hy vir ons in vers 17. Vriende, nou is gehoorsaamheid nie meer 'n probleem. Nou om vir God te dien en te gehoorsaam, is
geen probleem, jy doen dit van harte. Jou hart het aan die brand geslaan. Die liefde van God het in jou hart gekom. Dit inspireer jou nou om God van harte gehoorsaam te wees. Nie met sleepvoete, loodvoete, in lang knieën en slap hande nie. Maar met jou hele hart en wese stel jy jouself, jou lede, tot beskikking van God as werktuie van geregtigheid. En as jy dit doen, dan kom maak hy jou waarlik vry. En dan gaan hy aan om te praat in die laaste versies van hierdie hoofstuk. Vers 22 sê hy, maar nou dat jy vrygemaak is van die sonde en diensbaar geword het aan God, het jy jy vrug tot heiligmaking. Dis die eerste keer wat ons nou die woord heiligmaking kry in hierdie sendbrief. En vriende, dis waar heiligmaking werkelijk vir jou een werkelijkheid word, dat God vir jou kom reinig en vry maak. Ek wonder as jy daai versiekie lees, jy het mos die Bybel oop daar, vers 22. Op watter woord sal jy nou die meeste nadruk plaas, as jy kyk na daai versiekie? Is. Volkome reg, kom ons lees dit so. Nou dat jylle vrygemaak is, wat beteken dit? Sal wees, miskien wees, jylle verbeel dit is so. Nou dat jylle vrygemaak is, van wat? Van die sonde, die lichaam van die sonde, katargeel, is weggedoen. En vriende, daai werkwoord is in die Griekse Aoristus tyd, wat sê, dis 'n punthandeling. As dit gebeur met jou, dan is dit klaar, en God doen dit vir jou. Hy maak jou vry, die bosluis klim af. Die ouwe mens is aan die kruis, en hy bly aan die kruis. En wanneer die Satan kom, en hy klop weer aan die deur van jou hart, dan maak jy die rekening som en jy sê, ek reken myself dood vir die sonde. Nee, dankie. En jy sê, ek reken myself levend nou vir God in Christus Jesus as 'n werktuig van geregtigheid. Is dit nie wonderlik? Is dit nie wonderlik? Ek sluit net af met hierdie verhaal wat A.B. Earl, die evangelis, vertel van hoe dat hy hierdie boodskap verkondig het van heiligmaking, van hartreiniging, van vrymaking op 'n sekere plek. En hy sê, daar het een van die vroue wat dit bygewoon het, het agtergebly, dit raak gesien, vir God vertrou daarvoor, en sy het huis toe gegaan. En hy het gewonder later, hoe gaan dit geestelik met hierdie vrou? Gaan sy aan? Staan sy vas in die vryheid waarmee Christus vir haar vrygemaak het? Wat het met haar gebeur? En hy gaan na haar huis toe om 'n besoek af te lê. Sy was met 'n dokter getroud. En toe hy klop aan die deur, toe maak hierdie dokter die deur oop. En hy stel homself voor, hy sê, die dokter sê vir hom, o, jy het gekom om my vrou te besoek, nee. En hy skrik half en hy sê, ja, as ek mag wil ek haar graag sien. En hy sê, maar voordat ek haar roep, wil ek eers self met jou praat. En hy nooi hom in, en hulle gaan sit en hulle begin gesels. En hy sê, jy weet, my vrou het altyd gesê, sy is 'n Christen, sy is 'n kind van die Here. En sy het vir my gepreek, of my ook gesê, ek moet kerk toe gaan, en ek moet glo aan die Here, en ek moet tot bekering kom, want ek is nog nie gered nie, sê sy. Hy sê, maar ek het nooit iets gesien in haar lewe wat vir my getref het en vir my gewys het dis die moeite werd om ook 'n Christen te wees nie. Hy sê maar van 14 dae gelede van dat sy jou dienste bygewoon het is my vrou totaal 'n ander mens. Hy sê sy beweeg soos 'n engel in die huis. Sy is altyd vriendelik. Sy is vol liefde. Sy is diensbaar, sy wil net dien, sy gee, in plaas van
die neem wat sy altyd vir haarself wou neem, en die preke wat sy gepreek het vir my, preek sy nou met haar gesindheid en met haar lewe. En hy sê, as dit is wat God vir 'n mens kan doen, dan wil ek ook 'n kind van God word. En hy bars in trane uit en hy val op sy knieë neer en hy sê vir hom, hy roep uit en hy sê, wys vir my die pad na die God van my vrou. 14 dae se lewe het meer gedoen as jare se preke. 14 dae se oorwinningslewe het meer vir God beteken in daardie huis by 'n geharde man se hart as baie preke van baie jare. En vriende, as God vanaand hierdie waarheid vir jou openbaar en jy roep uit en jy sê ek het dit nie geweet nie, maar nou weet ek dit, want die woord van die Here gee vir my die feite waarop ek kan reken en vertrou en vir God glo, en ek lewer die ou mens uit aan die kruis dat hy moet sterf saam met Christus, en ek doen die volle oorgawe en ek sê, Here, hier's my lewe, neem vir my net soos ek is en maak met my net wat U wil, dan doen God vanaand die wonderwerk in jou hart en hy kom maak jou waarlik vry. Soos toe die slawe in Amerika vrygemaak was, die aand voordat die dag aangebreek het, het hulle by mekaar gekom op 'n sekere plek en vroeg die volgende dag het hulle 'n groep jong manne die berg opgestuur en vir hulle gesê het, as die dag breek, dan moet julle daar van bo af roep, die dag het gebreek. En toe die dag aanbreek, toe roep daar die jong manne, asof uit een stem, die dag het gebreek, ons is waarlik vry. Toe roep almal hier van onderaf, ons is waarlik vry, waarlik vry. Liewe kind van God, is jy waarlik vry? Het die Heer Jesus jou vry gemaak? Het hy jou so vry gemaak, dat hy jou gevul het? Dat hy jou anders gemaak het, nuut gemaak het, oorwinnaar gemaak het? O, wil jy nie vanavond kom en sê, ek is moeg om 'n pakdonkie van die duivel te wees. Ek is moeg om hierdie ou liggaam van die dood met my saam te sleep. Hierdie ou mens wat ek so haat, hoe kan ek van hom ontslaa raak? En die Here sê vir jou, dis eenvoudig. Lewer hom net aan die kruis. Christus het klaar met hom afgehandel. Die feit sê dit vir jou. Glo dit. Weet dit met jou verstand. Glo dit met jou hart. Reken daarop. En met jou wil gee daai volle oorgawe en God sal dit vir jou doen. Mag die Here gee dat dit so sal gebeur in jou hart en lewe vanaand. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Here, ek dank U dat U vir my gehelp het om U woord vanaand aan kinders van die Here te verkondig. Mense wat waarlik kan sê, ek weet van 'n dag, Here, wat U vir my gered het, maar Here, my geestelike lewe is so lamlendig, so kragteloos, so verdeeld van hart, so val en opstaan. Here, dat ek moeg is om so voort te gaan, maar Here, vanaand het U vir my gewys by die kruis, saam met Christus, saam met Jesus aan sy kruis, is daar vrymaking, nie net vergifnis nie, vrymaking van die sonde wat in my woon. Baie dankie daarvoor, Here. Ek glo meer as een van ons kan vanaand sê, nou sien ek, nou verstaan ek, nou weet ek. Dankie, Here, dat ons dan kan sê, nou dat ons dan vrygemaak is van die sonde. Ons loof U daarvoor, in Jesus naam. Amen.